Ja, ons staan nou vanoggend hierso voor een Piet Warren se veiling, die Ultimate Collection. Ek dink die naam van die veiling sê dit alles, nee. Dit is wel een einde van een era voor een Piet wat met witpen se boer, maar ek dink het kan ook die begin wees van baie groot dinge vir nuwe teelers wat al genetica soek wat oor jare opgeteel is en wat van die beste in die land is, jy weet. So ek dink oom Piet laat 'n groot gat na, maar die wat sy bokke gaan koop, gaan die legende dra vorentoe en dit is 'n wonderlike ding. As ons net kyk na die diere wat vandag hier so op is, net na die bulle, is ongelooflike genetica, ongelooflike goeie diere en diere wat almal uit briljante ouerskaplyne uitkom. Weet die koeie wat op is, weet daar's baie mense wat groot witpens koeie het dalk, maar daar's min mense wat groot witpens koeie het wat bewys wat hulle teel. En ou kan dit sien in die produk wat vandag hier op die vloer is. So ek dink die ouens kan uitsien na 'n wonderlike veiling, jy weet. Die navraag lyk goed en ek dink oom Piet is ook opgewonde vir die mense wat gaan voortgaan met wat hy doen. Die belangrikste. My vrou Christie, wat ek weet ons is 40 jaar verby, ek weet in hoever dalle verby, maar ek wil poene baie dankie vir die motivering, vertrouwe, liefde, bystand en ek maak het nie saak wat sy plan ek opstaan in die oggend, het Christine gesê, dink jy dit sal werk? En dan had ek gesê, wil ek in die nacht oor gedink, en dan had sy gesê, nou moet ons nie dit doen. En so het ons vandag hier uitgekom, ek vraag dat julle van een groot hande klap. Seven million now. Hop 7 million, selling 7 million, selling 7 million. Come on, force. 7 million, selling 7 million now. I'll take one, force. 7.1, 7.2, 7.2, 7 million, 200,000, selling 7.2, 7.3 now, 3, selling 7.3 now, 4, 7 million, 400,000, 4. 7.5, 7.5, 7 million, 500,000, 5, selling for 7.5, of 7 million, 500,000, 7.5 million, once, 7.5 million, twice, all out, and done, 7.5 million for the other person, 2 million now, 2 million, 200,000, or 3 million, 1,200,000, 1, 2, 2, 2 million, 200,000 is your long time, therefore 2.2. Henrik, 2.3. Ek sal sê jy vat. 2.3. Seker. Sê weer ek nie. Hallo. 2 million, 200,000, I'm going to 2.2. 2 million, 200,000 is your long time, klaar. We're going to sell bingo. 2 million, 200,000. Going once. Twice. All out. And done. 3 million, 800,000, I'm at 3.8, selling at about 3.8 million, going once. I'm against you, force. 3.8 million twice. Yes, Diamond, 3.8 million, all out, and done. Rant a million, 3.8 million, selling to about 8.2, was it Yildach thing? 8.3. 8 million, 200,000, I'm at 2, selling to about 8.2 million, what about 3, go 3, about 8.2 million, but it. 3 million, I'm at 3, selling there about 8.3, what about 4? 8 million, 300,000, I'll take 4. 8 million, 400,000, I'm at 4, selling 4, but 8.4. 8 million, 400,000, are you sure, sir? And I'm going to feel gratis off, like. 8.4 million, I'm at 4, selling 4, but 8.4 million, I'm at 4. I'll take 50. 8.4, 50. 8 million, 400,000, against you, sir. Once. Twice. All out. And done. Tina de Jager, Barry Venture, meneer Kronski, heeft het Tina al baie lekker aan het lang. Nou, andere bidders, Kwanti, baie dankie vir julle. Sy is op net my 5 jaar, al amper 37 tyd, 1 million number 1, selling 1 number 1, million number 1, million number 1, 1.1 million number 1, 1.
Selling the fair for cop. Warren, she's a full sister of Pony. 1,050,000. Are you all out and done? Yes, sir. 1,050,000, meneer. Why don't you ask? Honor Cooper and Oscooper is 25. Buffalo Creek is a great scene. Come here, lekker on the top. Kerels, here, boeken gaan het klomp geld. This is a fire like a fire. 1,050,000, another 150. Yeah! 1.1 million, number 1-1. 1,100,000, number 1-1. 1-1, I'll take 15, number 1-1. 1-1, 50. 1-1, number 1.1 million, there. 1-1, I'm against you on the telephone. 1.1 million, very much. Twice. All out, and up. Granted, the error. 1,100,000, 500,000, number 1-5. 1,500,000, number 1.5 million. All out. Weet je, als je nou dieren teel, dan doe je maar net jou best. En om nou hierdie ongelooflike erkenning. En die prijs is maar, ek was nou eindelijk baie geld gemaakt uit syversheid. Maar die erkenning wat vandag hierso en van die vloer afgekom het, en dis van... Die meeste van die bokke is deur Sybil telers. Dat was nie nuwe kopers nie. Dit was 'n Sybil, bestaande Sybil telers. Was my 'n verskriklike groot voorreg om op hierdie hoë noot af te tree. En dit is 'n nie dat geld nie saak maak nie. Dis baie lekker, maar dit het ver die verwagtinge wat ek gehad het vir hierdie veiling oorskry. En ek is heel dankbaar daarvoor. Maar dit is een voorreg om sulke bokke te gehad het en te kon aanbied en dat dit deur mense gekoop het wat betrokke is by wild en by Sybils en dat ek dink dat daar in die toekoms sal ek nog baie catalogs diere met my naam en naamgeslagte en nageslagte met groot lekker sien en ondervind. Ek het nog net nooit gedink dat 'n bul op 4 jaar en 5 maande of wat ook al 50 duim kan meet nie. En dat hy daai presiese kurwe van Piet het, hy pik swart gesig en agterin sy sy ma se pa was John. En John kom uit CV1 uit. En daai was, hy was Madala, hy was 'n Madala seun. So, daar is 'n direkte korrelasie en Tina het verskriklik baie van daai bloed. So ek dink die infusion van dit was 'n baie wyse move aan haar kant om daai bloed vir haarself te nominate en vas te vat. Maar 8 miljoen, want sy het dit eergister of so genoem dat ek sê, ek dink 2 miljoen het sy gesê, daai bil gaan by 5, by 7, by 8 miljoen draai. Toe het ek gesê, dit is nie moontlik nie, geen manier hoe hy daar kan kom nie. En, jeslik, toe hulle omslaan, dan sê 10 aan die jaar, toe dacht ek, dit is nie regverdig, sy het voor die tyd geweet wat wil sy wil doen. Maar, in elk geval, dit is regtig 'n voorreg om 'n bil van daai kwaliteit na haar toe te stuur, waar hy die beste advertensie, kansen het om dit uit te leef, en geneties, want sy het net soveel goeie diere vordering te maak, en vir die hele Sybil bedrijf, en wat ek in my toespraak gesê, dat ons het bokke nou, wat reeds die 56 duim barrier gaan breek, en ek sê nou vir jou, vandag hierso, dit is 'n waarborg. Binnen die volgende 5 jaar sal daar 'n bul langer as 56 meet. En sal ons die boeke herskryf, want dan kan ons nou nie meer sê, dis 'n giant bul wat 56 weeg nie.
Dit is een gewone Suid-Afrikaanse hypotagus negering. Ek dink die pryse wat hier vandag geheers het, wat van die publiek afgekom het, is een definitie van die vertrouwe wat mense in die wildbedrijf het, en vooral in diere met langhorings, en die superior genetica, en dat daar vir baie jare nog baie goeie pryse vir besonderse diere betaal sal word. Ja, so hier staan ons in die einde van die 2018 wildveilingseisoen vir Wildswinkel, en wat te voorreg was het nie om af te sluit met oom Piet Warren se veiling nie. Ek dink alle verwagtinge is oortref vandag, ons het baie goeie hoop gehad vir 'n goeie veiling, maar niemand het verwag wat vandag gebeur het nie. Ek dink dis 'n gesonde einde vir die wildsbedryf aan 2018, ons het op 62 miljoen rand omset geëindig, en ek wil van Wildswinkel se kant af oom Piet sê, baie dankie dat jy ons vertrou het met jou veiling. Dit was 'n voorreg geweest om deur die jare met jou te werk, en het was ook 'n voorreg geweest om vandag so te kon afsluit, en ek dink dis 'n tribute aan jou oom Piet, dankie vir wat jy vir die wildbedryf gedoen het deur al hierdie jare, dankie vir jou tyd, dankie vir die moeite, dankie vir die advies wat jy in die hele wildbedryf gegee het oor hierdie jare, en ons wens jou die grootste voorspoed van hier af vorentoe. Piet, namens Buffalo Creek, ek en Hannes, wil ons net vir jou sê baie dankie wat jy vir die bedrijf beteken het. Ons ken jou baie lang jare. Dit wat jy gedoen het, is onvergelijkbaar. As ek dink aan die eerste veilings, waar jou topbulle, ek dink daar was 43 duimers, vandag is daar 40, en dan oor die 50 duim. Dis wonderlik, en dis die kwaliteit van mense wat passievol is, wat die natuur leef en wat dit doen op 'n manier waar jy meet om te weet. So ons is bevoorreg vandag ook verder om nou uiteindelik na al die jare wat ons gekyk het en net hier en daar gebyt het, het ons 'n groot hap gevat, en dis hoofsaaklik te dank aan Hannes, want hy is die man wat die inspirasie was. So, ons kan ook nou sê, uiteindelik, amper te laat, is ons deel van die elite van die Piet Warren diereryk, wat ons verder sal dra, en die jong geslag na ons sal het verder voer. So, alles van die beste vir jou, ons wens jou baie sterkte toe, beste wense, en nogmaals baie dankie. Hannes? Oom Piet, ek kan net sê soos wat my pa gesê het, dit is vir ons wonderlik om vandag hier te gewees het en om deel te kan wees daarvan. Dit wat oom gedoen het vir die bedryf tot en met vandag, kan mens nie vergelyk nie. Ons sê vir hom baie dankie daarvoor, en ons wens hom alle voorspoed toe vir die toekoms. Dankie. Piet, ek wil net vir jou sê baie geluk met pragtige diere wat jy geteel het oor die jare. Jy kan baie goed voel, en jy kan ook weet dat die diere is in goeie hande. En dankie ook vir my koei wat ek kon kry. Oom Piet, ek wil maar net vir oom sê, oom was 'n legende gewees, oom sal altyd wees, en oom se legacy sal voorleef, en oom mooie diere wat oom agtergelaat het op die veiling vandag. Dankie oom Piet. Oom Piet, ek wil vir oom Piet dankie sê vir die voorreg om jou veiling te kon aanbied. Dit was definitief die hoogtepunt van my as afslaer. Baie dankie. Ek wens vir jou gesondheid toe, en ek wil net vir jou sê, van my oor is jy legende, jy is 'n legend oom Piet. Gezondheid op jou pad vorentoe. En dankie ook vir die wonderlike diere wat jy vir ons gegee het om op te vuil. En dit wat jy geteel het en wat my bly maak is dat daai diere na verskeie teelers in die land toe is. Dit gaan nie net na 'n sekere klompie mense nie. Almal het gekry, en ons sien uit daarna om te kyk wat die mense kan doen en wat hulle kan teel met jou diere. So voorspoed op jou pad. Ek net vir 'n Piet sê baie dankie vir die bokke wat hy vir ons geteel het. 40 jaar se teelwerk. Ons het 'n pragtige bul gekoop, Merwe. So ons gaan baie mooi na die bok kyk, oom Piet. Ons het ook twee mooi verse by jou gekoop. En ons net vir oom Piet sê baie dankie. Ons waardeer dit regtig. En alle sterkte met die toekoms vir oom. En ons gaan beslis hierdie bokke gebruik om buitengewone bokke te teel. En ons kan nie wag dat hulle na ons plaas toe kom hee. Dankie oom Piet, goed gaan. Ek wil net vir oom Piet sê baie dankie vir die mooie bokke wat ons vandag kon gekoop het, en spesifiek vir ons bul Minerva. En ek hoop, en ek wil ook vir oom Piet sê baie dankie sê vir al die raad en vir die praatjies wat oom Piet by ons al kom doen het op Langkloof. Oom Piet, wat 'n dag. 'n Legende, 'n vriend,
een master breeder. Ik wil jou geluk wens en ik weet, ons gaan jou nog weer een slag in die wildbedrijf zien. Maar alle heil en seën en goeie gezondheid vir oom. Oom Piet, ek wil net baie dankie sê. Ek is een jong wildboer wat baie opgewonde is oor die toekomst. 2012 het ons op oomse veiling gestaan en ek en my pa en ons familie die voorreg gehad om 25% aandeel in Charlie te koop. En dit wat Charlie vir ons gebring en geteel het, is ons so blij en opgewonde oor. En daarom het ons vandag die dubbel Pietlijn gekoop, P120. Ek sien uit vir die dag as my seun so oud soos ek is, om te sien wat het my pa vir ons gebring en wat ek met die telings kon doen. So ons sien uit vir die volgende 20 jaar. Ek wil net vir Piet baie dankie sê vir die veiling. Ek dink het was 'n baie goeie veiling in hierdie tyd van die jaar. Die pryse het dit weerspeel, die kwaliteit goed het nog steeds prys gegaan. En ek wil net vir Piet sterkte toe wens in die pad vorentoe en vir die uitstekende deelbol wat ons vandag kon bekom het. Dankie. So, oom Piet, I think that was a fantastic auction, and I think the most amazing thing was this was recognition for all the years of good work, because the guys that bought from you today were those that were knowledgeable, they knew exactly what they were buying, and they paid really top dollar for your work. So, congratulations, well done, and I hope you enjoy spending the bucks. Piet, I just want to congratulate you on a great auction. I also want to wish you all the very best into the future. You've made a great contribution to our industry. You're a legend, you're a pioneer, and we really appreciate everything you've done. We wish you well, my friend. Oom Piet Gideon hierso, van my kant oom Piet, baie dankie vir die uitstekende werk wat oom gedoen het en die uitstekende kwaliteit bokke. Oom maak het vir ons ouwens wat begin het baie makkelijk, want oom het jare se genetica en tyd en teling daarin, en oom laat ons sommer nou een groot sprong voor en toe vat, wat het vir ons baie makkelijk maak. So van my kant af net, baie dankie oom, en alle voorspoed, sterkte en sukses met wat oom ook al voor en toe gaan aanpak, dink oom sal ook daarvan een sukses maak, net soos wat oom van die bokke een sukses gemaakt het. Hi Dad. Ek is so blij ek het veiling toegekom en ek kan met eer sê ek en John is vreselik trots om jou kinders te kan wees. Vir 'n man met soveel nederigheid en respek en eer, dit is by voorbaat lekker om deel te kan wees van hierdie era en ek sien uit vir wat die toekoms inhou vir jou en vir ons as 'n familie. Sterkte Dads van my en John vir alles wat nog voor lê. Jy is ons absolute held.